Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Bulletin op SABC2. Goeienaand, daar is goeie nuus op die ekonomiese front met meer mense wat in die eerste kwartaal in diens geneem is. Durban sluit weer sy strande weens E-kolie. En die minister van Sport gee nog geld aan Banyana na hulle Afrika vroue nasiebekersege in Marokko. Meer werksgeleenthede is tussen April en Junie vanjaar geskep. Volgens statistieke Suid-Afrika het die werkloosheidskoers vanaf 34,5% tot 33,9% gedaal. Dit is onverwagse goeie nuus, aangesien ekonome 'n styging in die werkloosheidskoers verwag het, weens onder meer beurtkrag en die ontwrigting wat deur die April oorstromings in Kwazulu Natal veroorsaak is. Bykans 650.000 mense het gedurende die eerste kwartaal werk gekry. Volgens Statistieke Suid-Afrika het die getal persone wat moed verloor en opgehou werk soek het ook afgeneem. Die meeste mense wat gedurende die 3 maande werk gekry het, is deur die regering aangestel, gevolg deur die handel, finansiële en konstruksiesektore. In die vervaardigings- en vervoersektore is mense egter afgelê. Most of the new jobs that are created that were surprisingly strong were in the services sectors of the economy. And this is, to some extent, I think, a reflection of the economy gradually moving out of the lockdown phase, less need for social distancing, more interaction, people going to restaurants, going on holiday, and involving themselves in services activities. Die 22-jarige Lekwa-Teemane is nie een van die gelukkiges wat kon werk kry nie. Sy is vir die afgelope 3 jaar werkloos en het moed opgegee. Teemane moes haar studies staak toe die COVID-19 pandemie sy kruin bereik het. Sy was besig met 'n kursus in menslike hulpbronne. Die gebrek aan werkservaring tel teen haar. What makes it difficult is not getting connections. These days, you need to have a connection if you need a job. And then after they need your matric to be perfect and experience. These days, if you don't have experience, you won't get a job anyway. 'n Maatskaplike werker, E-kolie, sê sy vind daar is 'n toename in die aantal gegradueerde jong mense wat nie kan werk kry nie. Sy sê wanhoop lei dikwels tot 'n ongesonde leefstyl om neerslagtige gevoelens te hanteer. It affects them in such a way that they do become depressed. They start isolating themselves from other people. Some of them become angry, as I said. Some of them, they start doing unhealthy coping mechanisms like substances, for instance, to try and avoid and deal with the reality. E-kolie moedig jong mense wat oorweldig voel aan om professionele hulp te kry. Die spesiale ondersoek eenheid, die Valke, sê hy het 41 verklarings afgeneem oor die rooftog by President Ramaphosa se Phala Phala wildsplaas. Die Valke hoof, het 'n gedetailleerde verslag voorgelê oor die hoë profielsake wat die eenheid sedert sy aanstelling in 2018 ondersoek het. Lebeya wou nie sê of die president se verklaring een van die 41 is nie. Opposisiepartye wil hê dat die president in 'n staat van beskuldiging geplaas word oor die wildsplaas-skandaal. Dit was die eerste keer dat Lebeya lede van die publiek toegespreek het oor die sake waarin die eenheid werk sedert hy 4 jaar gelede aangestel is. Hy het egter niks gesê van die beweerde rooftog by Ramaphosa se plaas nie en wou nie tydens 'n vraag en antwoord sessie bevestig of die president 'n verklaring hieroor afgelê het nie. So far we have filed 41 statements in the docket. So I will not deal with the nitty-gritties of the content whose statement is filed in the docket. But rest assured that 41 statement is more than the statement that the complainant shall have filed. Hy het ook ontken dat die Valke nie hoë profiel persone in hegtenis geneem het vir die Julie onluste verlede jaar nie. Hy sê 43 mense is agter tralies. We don't favor anybody from any political party. Ours, as the Act direct,
We do our investigation without fear, favor or prejudice. Die Valke werk saam met ander wetstoepassingsagentskappe met betrekking tot die 172 aanbevelings van die Staatskapingskommissie wat hulle aandag vereis. Daar was ook ligter oomblikke. Ahmed Issa, who's also an international fugitive, escaped us in Cape Town, and we missed him again in KZN, where he is pretending to have been kidnapped. Libya sê die Valke ondersoek nie die onlangse kroegmoorde nie. Die EFF en die ANC is dalk binnekort bedmaats in Gauteng en Kwazulu Natal. Die partye is in gesprekke oor hang munisipaliteite en metros. Die uitsprake van die EFF-leier Julius Malema volg nadat die nuutverkose ANC-leiers in Gauteng en Kwazulu Natal 'n olyftak uitgereik het na die EFF. The ANC has now approached us in Gauteng. They want to have a discussion about municipalities, and we welcome any form of engagement with anyone. The Gauteng came, KZN came, we will listen to them. We are not going to have a problem, but you can be rest assured, any move we make will be based in the best interest of our people. Die EFF het na die plaaslike verkiesingskommissie dit duidelik gemaak dat hy nie in koalisie gaan met enige partye nie, maar slegs gaan regeer waar hulle die volstrekte meerderheid is. Ons gaan voort. Die Lekwa-Teemane burgemeester Sebang Mothlabi het 'n mosie van wantroue teen hom tydens 'n spesiale radsvergadering oorleef. Mothlabi is daarvan beskuldig dat hy 'n duur Duitse voertuig vir amptelike gebruik huur terwyl die munisipaliteit finansiëel sukkel. Die Vryheidsfront Plus wat die mosie voorgelê het, sê die munisipaliteit kan nie dienste lewer nie, terwyl die burgemeester in 'n huurmotor van sowat R131.000 per maand rondry. Na 'n 4 uur lange debat het die spreker van die raad, Mpopilane, gesê dat daar in geheim vir of teen die mosie gestem gaan word. Altesaam 11 raadslede het gestem met die burgemeester en spreker wat buite stem gebly het. Een EFF raadslid was afwesig. Out of the 11 councillors, 6 of them voted against the motion and 5 of them voted in favor of the motion, which then mean in essence that the popular view was that the motion should be diffused. Die burgemeester was sigbaar verlig. The ANC survived the motion of no confidence. There is only one party that is in coalition with the Freedom Front Plus, and is the ANC. And all councillors that are deployed by the African National Congress. And the African National Conference have set its authority, and the center that is led by the newly elected provincial executive committee officials. Die teleurgestelde oppositie sê ANC raadslede misluk om die burgemeester aanspreeklik te hou. Ons het regtig verwag dat raadslede sal besef dat daar word nie gemors met geld nie. Dit is uiters belangrik dat die geld tot die beskikking na die beste van die vermoë aangewend word van mense wat arm is. Mense wat nie water het nie, mense se toiletgeriewe, mense wat nie huis het nie. Daar's soveel dinge, daar's soveel dienste wat agterweë bly as gevolg van die beskikbaarheid van geld nie. The council failed to hold the mayor accountable, so it's the council that has lost an opportunity to in fact hold the mayor accountable. Of course, we'll bring, as the EFF submit a motion after engagement, of course, with the leadership, even legally. Intussen het die Lekwa-Teemane munisipale bestuurder, Tuli Mbonani, 'n formele klag van victimisasie en inmenging in die administrasie deur die burgemeester ingedien. Die raad het 'n ad hoc komitee aangestel wat binne 14 dae terugvoering hieroor moet gee. Die oud ANC parlementslid Vyftjie Mentoor is na 'n lang siekbed oorlede.
Die 58-jarige Mentoor was van die eerste fluitjieblasers wat voor die kommissie na staatskaping oor die wisselwerkinge tussen die Guptas en oud-president Jacob Zuma getuig het. Mentoor was 'n ANC-LP vir 12 jaar voor sy na die ACP gegaan en 'n finale politieke tuiste in Action SA gevind het. Because I'm not a lawyer. Mentoor se daelange getuienis oor die Guptas en oud-president Jacob Zuma se werksaamhede wat vanuit die familiehuis in Saxonwold bedryf is, het sy tol op haar geëis. I asked him questions when he gave me the offer. I asked him how could I become a minister of public enterprises. He said the president was about to reshuffle the cabinet, and as I said yesterday, that was not in the public domain. Mentoor se gesondheid dwing haar om die provinsiale leierskappos op te gee. Die leier van Action SA, Herman Mashaba, betreur Mentoor se dood. He was such a wisdom, really someone who added value to some of us who are new in politics, really giving us the insights and a sense of really what really went wrong with the new South Africa, which today we find ourselves in. Die nasionale voorsitter van COPE, Dennis Bloem, sê die land het 'n stryd ons verloor. The passing on of Vyftjie Mentoor is a massive loss, not only for a family, but to the entire country. The country has lost a hard worker, committed patriot, a fearless soldier, a corruption buster, a no-nonsense servant of the people who gave her entire life for the freedom of all the people of South Africa. Durban het 13 strande gesluit weens hoë E-kolie vlakke wat in die seewater gemeet is. Aktiwiteite soos swem, visvang en branderplankry word verbied. Die aankondiging volg nadat dooie visse by die isiPingo strandmeer in die suide en die Umgeni rivier in die noorde van die stad uitgespoel het. Die strande wat gesluit is onder meer Umhlanga, Umhluti, Wonderstrand en Amanzimtoti. Besoedeling in die stadsriviere en aan die kus van die Indiese Oseaan bly 'n bron van kommer vir inwoners en besoekers. Met die naderende skoolvakansie word daar gevrees dat toerisme daaronder kan ly. Situation's terrible, number one. Number two, with regards to what we could do is we need to get the people away from the rivers. You can't have people living along the rivers and expect this not to happen. You know, government must get these people housing. They've been living along the rivers for far too long now. Government needs to act. Die probleem word toegeskryf aan pompstasies wat nie werk nie. Tydens die April-oorstromings is 11 rioolsuiweringsaanlegte en pompe beskadig, wat sowat 800 miljoen rand gaan kos om te herstel. Kommer heers ook oor die voorkoms van dooie visse. Honderde dooie visse het langs die Umgeni rivieroewer uitgespoel en is ook by die riviermond aangemeld. 'n Giftige reuk hang in die lug by die deel van die rivier. There was a very bad slick of some form of toxic effluent that came into the treatment plant. Northern treatment, because it's not working, it went straight into the river, and that flowed down the river over the weekend, last weekend, and it's now gone out to sea, but on the route down there, I think it's killed a lot of fish. Die stad sê hy werk onverpoos aan herstelwerk. Intussen sal wetstoepassers en lewensreddingsbeamptes toesien dat die verbod van krag bly. In Kwazulu Natal is streng maatreëls soos padblokkades ingestel om te help met die bekamping van bek-en-klouseer in die provinsie. 'n Nasionale verbod van 3 weke is op die verskuiwing van diere ingestel nadat die siekte in 6 provinsies gediagnoseer is. Bek-en-klouseer, wat gesplete hoewe soos beeste, bokke en skape raak, is in Junie verlede jaar vir die eerste keer in Kwazulu Natal opgespoor. Die regering het 'n inentingsveldtog in die gebied gelei met nagenoeg 270.000 beeste wat sedert Junie verlede jaar in die provinsie ingeënt is. Baie van ons beeste is dood. Ons het die regering om hulp gevra omdat ons nie die medikasie kan bekostig nie, maar hulle het te lank gevat om ons te hulp te snel. Die provinsiale regering meen sy ingrypings lewer nie resultate nie,
want beesboere en gemeenskappe het nie gehelp om die uitbreking te bekamp nie. The farmers, we know that they are going to lose, but if they cooperate with us in these programs that we are doing, awareness that we are doing, and also caution us when there are people who want to do ritual and also want to buy from one farmer to do that, we must also have our people, our doctors going there and ensure that the animal or the cattle that is being bought is not having a foot and mouth disease. Die regering sê wetstoepassers sal die verbod op die vervoer van diere streng toepas. En ons kyk nou na die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag in 'n nou band verhandel nadat Statistieke Suid-Afrika 'n beter as verwagte indiensnemingskoers aangekondig het. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit en het herstel van gister se 3 weke laagtepunte wat hoofsaaklik deur mynaandele aangehelp is. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE laer. Brent-olie het bo $98 per vat gestyg nadat Saudi-Arabië gewaarsku het dat OPEC-lande produksie kan verminder om skerp dalings in oliepryse te werk. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in September gestyg. Witmielies is R107 per ton duurder, koring R92, sonneblom R226 en soja het met R128 per ton gestyg. Ons sluit die bulletin af in die weste van Peru, waar die laaste rusplek van 'n elitegroep vakmanne uit die antieke wêreld ontdek is. Die mense wat daar begrawe is, was deel van die Wari-kultuur, wat tussen 7 en 12 jaar na Christus in Oormey gewoon het. Argeoloë sê die grafte het nie sommer aan enige iemand behoort nie. Die mense wat hier gewoon het, was vakmanne wat hulle lewens daaraan gewy het om uiters waardevolle ornamente te skep. Iets wat duidelik sigbaar is in die kwaliteit voorwerpe wat gevind is. 2 vroue, 2 ouer mans, 'n jong man en 2 kinders is begrawe saam met 'n persoon wat bedek is met juwele, keramiek, tekstielgereedskap en handwerk. Die fonds bewys dat die Wari-kultuur tog uitgebrei het vanuit die suidelike dele van die land na die noorde en die weste. Die hoofstad was geleë in die hedendagse Ayacucho in die Andesgebergtes, maar die groep het wyd gereis en is veral bekend vir die ontwikkeling van 'n uitgebreide netwerk paaie. En dis waar ons moet groet en geniet die aand verder. Tot môre aand, mooi bly. Goeienaand en baie welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons mooi weer oor die grootste gedeelte van Suid-Afrika. Dit sal bewolk wees in die verre noordooste en dan baie winderig in die binneland, sowel as langs die kuslyn van Suid-Afrika. Vir môre is daar waarskuwings uitgereik, baie sterk winde wat oor die Wes-Kaap en 'n gedeelte van die Noord-Kaap kan voorkom en dan weggolfveldbrande oor feitelik die hele Noord-Kaap en dan 'n groot gedeelte van die Oos-Kaap. Verder sal dit mooi weer wees en in die noordoostelike gedeelte van Suid-Afrika nog steeds gedeeltelik bewolk. Nou kyk ons na die temperature in Gauteng. Eers kyk ons na die maksimum van Bronkhorstspruit, 21 is dit daar. En dan oor Carletonville oornag 3:21 en dan Vereniging se maksimum môremiddag is 22. Nou in Limpopo en Mosina in die noorde van Suid-Afrika. Mosina gedeeltelik bewolk 23, Tzaneen 22 en dan oornag in Tzaneen 6 en later môremiddag 'n aangename wintersmiddag 23. Phala se maksimum is 24 grade Celsius. In Mpumalanga, die volgende provinsie, Middelburg 22, mooi weer oor die grootste gedeelte, gedeeltelik bewolk hier aan die oostelike helfte en dan Standerton môremiddag
20 is die maksimum daar. Nou in Kwazulu Natal, in Pietermaritzburg 26 mooi weer oor die hele provinsie, Kokstad oornag 5 en later 24 grade Celsius. Nou in die Oos-Kaap, daar in Somerset-Oos 30 is die maksimum, in Willowmore 28 en in Oos-London 15 oornag en 29 sal die maksimum wees. Nou in die Wes-Kaap waar dit baie winderig mag wees, in Kaapstad 20 is die maksimum, Kaapagullis oornag 13, later 21 en hier by George 23 of eerder 32 is die maksimum daar. Nou in die Noord-Kaap waar weggolfveldbrande feitelik oor die hele provinsie moontlik is, in Kalvinia 27, Sutherland gedeeltelik bewolk 7 en later 22, die Aarse maksimum is 24. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, die Vrystaat, Bethlehem 21 en dan ook gedeeltelik bewolk in Bloemfontein 3 oornag, later 23. Nou die laaste provinsie in ons weervoorspelling is Noordwes, daar in Ottosdal 24 oornag in Tahoe 7, later 24 en dan oornag in Tosca 6 en later 27 in die hele provinsie mooi weer môre. Dis dan al van die weerdiens, tot môre, totsiens.